good note. Jy moet nou vir hom verduidelik wat het jy gedoen met daai radiator caps, dat ons het om die ander machine ook kan doen. Well, okay, ons het daai daai lippies waar die waar van die radiator by cap op, dan is hulle net 'n bietjie uitgewyg. So ja, ek moet dit record, want ek moet dit vir die baie van die volke vlek sê. Oh, sorry man. Ja, so. Dit sal ek sê gou gaan wys. Dis wanneer.